Hartlik goeiemôre, liewe vriende in ons Here Jesus Christus. Welkom by ons oggendoordenking van Uit die Woord Digitaal. Uit die Woord Digitaal is 'n onafhanklike platform wat die woord van God onbevrees, onbevange en suiwer verkondig aan alle mense van die wêreld. Dankie dat jy vanmôre by ons inskakel. Ek is Dominee Adrian Swart. Kom ons lees vanmôre Psalm 111. Prys die Here. Met my hele hart wil ek die Here loof in die samekoms van die opregtes, in die gemeente. Die werke van die Here is groot. Almal wat daarin vreugde vind, dink daaroor na. Sy dade is vol majesteit en luister. Sy trou staan vir altyd vas. Hy sorg dat sy magtige dade nie vergeet word nie. Genadig en barmhartig is die Here. Hy voed die wat hom dien. Hy hou sy verbond altyd in stand. Wysheid begin met die dien van die Here. Broeder en suster, in hierdie pragtige Psalm kom loof en prys die psalmskrywer die Here onse God, wat goed is vir hom, wat hom elke dag versorg, wat by hom is en sy beloftes altyd gestand nakom. Hy wil die naam van die Here groot maak en hy wil vreugde vind in die werke van die Here, want die dade van die Here is vol majesteit en luister. Hy skryf in vers 4: Genadig en barmhartig is die Here. As ons na die werke van die Here rondom ons kyk, dan kan ons nie anders, broeder en suster, om hom te loof en te prys nie. Maar ook as ons net na die werke en die dade van die Here in ons eie lewe kyk, hoe hy ons lewe rig en bestuur en versorg, kan ons nie anders as om in aanbidding voor hom neer te buig nie. Wil jy weet hoe om die Here te dien? Die psalmskrywer sê aan die einde van hierdie psalm: Wysheid begin met die dien van die Here. As jy die Here dien, is jy 'n wyse mens. Jy het die regte pad gekies. Jy het besluit om God die verlosser van jou lewe te maak en sy woord die rigsnoer van jou bestaan. Ek en jy kan nie hierdie wêreld ingaan sonder God nie. Hy is genadig, barmhartig en vol wysheid. Ons loof hom vanoggend vir sy wonderdade in elkeen van ons se lewens. Mag die Here hierdie dag vir jou baie geseënd maak. Hou jou hand in God se hand en hou jou oog op Jesus Christus gerig. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vanmôre in hierdie nuwe dag U naam kan aanroep in gebed. Ons loof U as ons God en Koning en ons prys U as ons Here en Verlosser. Ons wil saam met die skrywer van Psalm 111 met ons hele hart die Here loof, saam met al die kinders van die Here. Want ons sien U wonderdade in ons lewens en in hierdie wêreld. Here, ons is in 'n nuwe dag met baie uitdagings. Gee vir ons wysheid om die regte besluite te neem en gee vir ons krag om altyd vir Jesus Christus na te volg en vir hom te lewe. Vergewe al ons sondes en vul ons harte met U vrede. Ons vra dit alles, Here, nie omdat ons dit verdien nie, maar in Jesus Christus se naam alleen. Amen. Liewe vriende, baie dankie, 'n geseënde dag vir u.